Dis hy, nuwe baadjie. 'n Nuwe It's baadjie. Friday! Ja, it's Friday. En kyk hoe mooi lyk dit. Look at our new studios. Ja, absoluut 'n nuwe studio. Brand new studio. Maar weet jy, ons het nou gister gesê dis 'n groot dag hierdie. Baie groot dag. Maar ons begin hierdie dag met 'n heerlike koppie koffie. Yes. Komplimente van the Roadhouse Deli Grill. En Ons wil vir Herman vir Salmon sê baie dankie vir die geleentheid dat ons hier by julle kan kuier. This is fantastic. We are at the Roadhouse Deli and Grill in the Northern Industrial Area in Windhoek, and it's a very special day, Dirkas, because this is officially InfoStream's first outside broadcast, brought to us with the compliments of Roadhouse Deli and Grill. Salmon en Herma baie dankie. Dit is baie nice by julle. En dan nog 'n ding is daar's 'n klomp goed waaroor ons gesels vandag. Maar die restaurant is nie toe nie. Om die waarheid te sê, in die agtergrond hoor julle almal is besig, dis potte en panne en instruksies en voorbereiding en dit dra alles by tot die wonderlike ambiance. Baie. Van. Maar kom voordat ons nou verder gaan oor kos praat. Koffie wil ek net gou een ding sê. Ek het nou gister ook met chef Terry gepraat. Hy sê ek vir hom jy weet ons het nou vandag hierdie spesifieke gesprek wat ons gaan hê oor Skaapkop, Skaapkop resep en ons het vir Salmon gevra, hy moet vir ons bietjie te kom verduidelik, meer te kom praat, want dis ook 'n tradisionele ding. Toe sê ek vir my, jy moet hom nou maar reghou dan volgende Vrydag, dat is dalk 'n ander uitdaging het. Jy weet. So ons baie groot ou pel van ons het vir hom genader gevra wat van kameelperdnek. Toe sê dis nie 'n probleem nie, hy het net nie so lank pot nie. Jy weet, of 'n braai nie. So ons werk nog na die uitsonderlike goed. Gepraat van kameelperde en olifante. Vandag word die olifantdag of olifante word vandag gevier. En wonderlike nuus is dat 8 van hierdie ou groot voete het al halsbande gekry en is toegerus. En dit help natuurlik dra by tot die navorsing wat gedoen word. Dit is die Elephant Management Group. So baie geluk aan julle en baie sterkte. Baie hartseer nuus daar uit die Kruger Nasionale Park. En dit is daai 80 aasvoëls wat doodgevind is by 'n karkas wat vergif is. En die koppe van die aasvoëls, die ingewande en die voete word gebruik vir sogenaamde muti medisyne. En daar die polisie se hulp is ingeroep want dit is een van die grootste verliese op hierdie stadium wat nog aangeteken is. Dit is oral in die Suid-Afrikaanse nuusstandparke en dan Media 24 het berig daaroor. En dan natuurlik van die ander diere wat aan die karkas gevreet het, soos hyenas is ook doodgevind. Ja, very sad news. 'n paar het hulle van die voëls het nog gelewe en hulle het na 2 rehabilitasiesentrums toe gevat, maar die probleem is dat hulle in so 'n toestand is, hulle weet nie of hulle sal oorleef nie. So dis die hartseer nuus. Not very good news. Ja, jy het ook interessante nuus vir ons. Yes, I've got something that we picked up in the Allgemeine Zeitung, the German daily in Namibia, and they are saying in German, let me do this auf Deutsch, Trophäenverbot birgt Gefahren, which basically means trophies could potentially, we're not saying it, could possibly become prohibited. And this has got nothing to do necessarily with us in Namibia, because the German daily reports that if it is up to the European Union and possibly other countries to decide that the import-export of trophies, in other words, trophy hunting trophies, that is going to become illegal or forbidden, that Namibia is going to really feel the brunt of this. We all know Namibia is a massive hunting destination worldwide, and this tends to raise a couple of eyebrows in the industry. Wel, gister se koerant, die Republikein het berig dat die ministerie beweer dat groot wildjagters en boere lewe 'n baie lush, 'n pos lewe, en dat van nou af as daar gekyk word na die permitte wat uitgedeel word, dat 'n soortgelyke hoeveelheid moet aan die gemeenskap gaan, die local communities, en minder dalk aan die boere, omdat hulle maak die geld, terwyl die communities dit nie het nie.
My vraag is net, as dit nou so gebeur, dan is daar 'n klomp opvoedingswerk wat gedoen moet word, want daai communities moet dan opgelei word om groot wildjagters te word, en of hulle in staat te stel om buitelandse besoekers te lok, sodat hulle kan jag in daardie community. So, dit gaan hier oor 'n quota per quota stelsel, maar ek dink ons moet mense van NAVA kry en hoor wat hulle opinie is, maar dit was 'n berig wat gister al reeds verskyn het in die Republikein, en gaan opspraak maak, soos ons gesien het. Right. Dan is daar nog 'n ding oor karre in Namibia, klomp karre. Ja, blykbaar is ons paaie is besig en die regering sê, maar ons maak nie geld nie. Brandstof alleen maak nie vir ons geld nie, ons gaan nou tolhekke bou. Yes, the newspapers are also reporting that Namibia could be facing toll roads. Yeah. This has been on the cards, but it's been very low key. It's Yeah. been discussed for quite some time. The question that we have to you is that, is Namibia really ready for toll roads? Ja, tolhekke. And if I am not mistaken, if you put up a toll road, you have to provide another alternative road for travel. If you decide not to go use the toll road, you need to be able to have a different road to travel on, Kyk, ons het if I'm net- not mistaken. Ons het in elk geval net vier teerpaaie. Yes. Een wat inkom van Noordoewer af, die een van Gobabis af en die Right. een van die noorde af. Noord, die een wat aan die South, kus East, toe gaan. West. Ja. So, okay, daar so maar Nou, ek kan sien hier kom 'n tolhek by Spreetshoogte. Wow, Daarna solitaire se kant toe. Ek Ja, sien ja. al daar kom 'n tolhek. Jo, ek wonder of 'n tolhek in Gogas Ja. sal werk. Man, Want daai ouens wat daai Land Cruisers ry daarso. I don't think they're gonna like toll gates. ja. I wouldn't do that. Nee, Mariental ook nie. Hier kom 'n klompie beplanning as dit kom by tolhekke. Tolhek is 'n swak opponent is. Daai vissermanne gaan daar langs die see afry. Ek sê nou vir jou, hulle sal alternatiewe roetes maak of ry. Maar in elk geval dit is op die kaart het word geskryf, ja. Uchu. Wat dink jy gaan Uchu sê? Hulle gaan sê Oetjo. As daar 'n tolhek Ja. tussen Uchu en Kamanjap. Nee, vir Wille daai- boer gaan glad nie beïndruk Nee, nie. nee. Ek kan sien hier kom 'n klomp probleme vir ons, jy weet. In elk geval, so gesê, so gedaan, dit gaan seker gebeur. Right. Die ander ding wat vir interessant is het jy gesien dat ons die polisie checkpunte skuif al hoe verder uit die dorp uit. Hulle was altyd so na by die dorp. Nou skuif hulle op hierdie nuwe paaie al hoe verder weg van Windhoek af. Ek dink die een op Okahanja gaan een van die dae in Okahanja wees. Van Windhoek af. Van Windhoek af. Dan moet jy daar, want jy moet in Okahanja inry om jou lisensie te gaan wys. Maar in elk geval, laat ons nou nie uitlaat oor ontwikkeling nie, dis 'n wonderlike ding. Hierdie pragtige plek waar ons nou vandag kuier, is die groot storie is natuurlik en dit het soos veldbrand versprei. Ja. Hierdie Skaapkop, want dis nie 'n nuwe ding nie. Skaapkop. Dis nie 'n nuwe ding nie. Kom maar lees dit daar af. Die pa het, as hulle nou die lekker afvalpot gemaak het. Ja. Dan het almal afval gekry, dan pa met sy knipmes gegaan en hy het die skaapkop gevat en daar op sy rempiestoel gaan sit met sy brandas en sy skaapkop. Die ding kom 'n lang tyd, maar ek dink Ekste bang. om vir I'm too ons scared meer te vertel to moet eat ons vir skaapkop. Salmon kry. Maar terwyl ons vir Salmon kry, kom ons gaan doen gou-gou speel ons gou-gou dingie. Ja, kom ons. En dan kry ons vir Salmon nader. Me encanta que le subas el bass, súbele al bass. Me encanta que le subas el bass, súbele al bass. Súbele al bass. Me encanta que le subas el bass, súbele al bass, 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 bass. Súbele al bass, súbele al bass, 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 bass. Súbele al bass, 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 bass. Súbele al bass, súbele al bass, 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 bass. Es mi noche, tú eres mi dance floor. Tienes suerte, hoy hacemos boom boom. Hace tiempo te estoy cazando, no te salvas, te tengo temblando. Por un beso me derrito, ya me estás abriendo el apetito. Si tienes miedo, yo te lo quito. Baby, acércate un poquito, súbele al bass. Hi, my naam is Samantha. Kom eet saam met ons 'n lekker ete en 'n koue bier by Roadhouse Deli Grill. Me encanta que le subas. As hy daar kom ons. Hier Daar is die vrug. amper sê ek
Daar sit die Skaapkop. Hier sit die Skaapkop. Ek is jammer saam want dit was nie so bedoel, maar jy het dit vinniger gesê, want ek het gesê so. And he's not new to InfoStream. Ja, hy is nie. Maar ons gaan dis 'n ander gesprek weer vir 'n ander dag want ons moet hom weer by die atelier. Dedicated supporter. Ek wil nou kyk. Hulle is nou wonder, ek wil net sê, wat het 'n renoster anti-stropingsman met skaapkoppe te doen? Ja. Waar kry hy 18 skaapkoppe? Daar's sin in die storie. Tot ja. anti-poachers moet iets eet. Ja, nee, ja, kyk, laat ek dit so stel. Ek dink jy het die regte kontakte in elk geval. Die baie geluk vir jou en Herman met hierdie pragtige plek. Dankie. Baie dankie dat ons vandag hier kan wees. Dit is absoluut vir ons wonderlike geleentheid. En ons eerste uitsending. Weg van Buite die uitsending. Buite uitsending. Ja. Wat ons suksesvol hier kan aanbied. En wat my baie opgewonde maak is al die koue goed in die yskas, maar ons wil nou daaroor praat. Bietjie later dan. Kom ons praat eers oor die Skaapkop eetery. Ek weet op 'n stadium en ek dink Gerard van Pletsen was deel daarvan, was daar 'n afvalgilde. Ouens wat bymekaar gekom het gereeld en dan het hulle gepraat oor afval. En ek wil graag weet waar kom die idee van die Skaapkop braai vandaan? Ja. Kyk, ons die afval, die skaapkopgilde is 'n eeuoue ding. Ja. Skaapkop is maar tradisioneel deel van ons kultuur en ons agtergrond. Right. En ek praat nie net van die Afrikaner nie, ek praat van meeste Namibiërs se agtergrond. Ja. Kom maar met die afval en die skaapkoppe saam. En die skaapkopgilde was nog altyd 'n ding wat redelik aktief was. Bestaan dit in Windhoek? Ek is nie nou doodseker of dit nou aktief is nie, maar ek is seker daar is 'n skaapkopgilde wees, net die regte spoor kry. Miskien met Gerard van Pletsen hulle. What is a gilde? Sorry, is it like English? Dis amper Is it a guild? Ja. Okay. Ja, So it's like a samesin of Ja, a club. organisasie. Ja, dit is 'n klap amper, ja. Right. Maar jy word uitgenooi. Ja. Jy weet of jy kan aansoek doen om deel te word daarvan. En die Ja. ouens is redelik ernstig oor dit wat hulle doen. As julle en ek hoop julle gesels saam vandag. Ja. Dis baie belangrik Kaffie dat ons weer nou boodskappe lees vir die van julle wat meesters is in pot maak kos en so meer. Of 'n lekker resep het vir skaapkop. Ja. Julle kan dit vir ons stuur. Ons gaan nou die boodskapies lees. Ja. En dan gaan ons deel hoe jy dink 'n skaapkop voorberei moet word. En wat altyd vir my interessant is die bykosse. Die bykosse met so iets saam. In my geval en natuurlik Joep Nel gaan dit oor krummelpap en stampmielies. As ek dit reg het. Okay. Ons sal van laat Joep vir ons 'n boodskap stuur. Koring. Ja, koring is ook baie lekker. So Salmon, jou ideale voorbereiding, want ek praat nou van want dit is nie net 'n kwessie van skaapkop word gekoop en dan sit jy met die pot nie. Daar is weliswaar voorbereiding wat gedoen moet word. Vertel bietjie Ek vir wil ons. hom net baie duidelik eerstens sê dat ek glad nie 'n chef is nie en dat ek ook nou nie die kop gaar maak en voorberei nie. Nee, maar jy het 'n idee. But from what I understand, sorry dat ek jou in die rede val, is dat chef Andre, wat by Andre ons van was Zyl. last week, Ja. he's going to prepare. Ja. Is soos Andre is hier. Chef Andre van Zyl en Ja. hy kyk hierdie is ons het 'n tyd terug het ons besluit om iets uniek te doen. Right. En toe het ons die skaapkop idee Ja. gekry. En ons het verlede maand Julie het ons op 'n Dinsdag dit gedoen. Ja. Dinsdag en Andre het dit vir ons kom doen. Hy het die wat baie lekker is van dit is of bietjie uniek is van dit die skaapkoppe word van die begin af op charcoal gebak. Binne folie en later dan nou net gebruin. Okay. So dis is nie 'n gas of in die oond of Ja, so nie. Dis ja. op vuurrook. Ja, okay. So en ek dink dit gee nogal 'n besondere smaak aan dit, maar Andre is die man wat die goed voorberei. Hy doen alles. So nou wat jy nou of by hom geleer het of weet van jou kinderdae af en wat jy miskien gereeld doen. Hoe sou jy nou daai voorbereiding doen van daai skaap? Kyk, die aard van die saak moet die skaapkop skoon wees. Dis heel belangrikste. Mens moet regtig en dis nogal 'n probleem vir ons om genoeg skoon koppe te kry. Okay. Ja. En ook ons om 'n kop sonder afval te kry want die meeste van die boere verkoop hom saam met 'n afval. Ek verstaan. Maar ons gebruik nou nie noodwendig die afval nie, alhoewel ons nou uit die proses het ons nou besluit ons gaan 'n afvaldag ook hou. Net die afval, nie die kop nie. Wonderlik. So 'n Vrydag middag afval ete wat jy kan inkom en daar's net 'n beperkte hoeveelheid borde. Ons moet daai dag ook hier wees. Ja. Daai oggend.
So met ander woorde die kop kry jy dan nou en hy moet sorg, hy moet skoon wees. Hy moet baie netjies And I can geskraap wees. imagine it's quite a process to clean a Dit scarf. is, It dit takes is, some ja. time. Ja, dis wat die boer vir ons doen of die slagpale en die goeters. Hulle krap hom met 'n lemmetjie en kookwater. Ag, daar's 'n hele proses wat ek ook nou nie die details so baie van ken nie. Want ek het gehoor hy moet dan as hy nou skoon gemaak is, moet hy ook lê in soutwater of in 'n mengsel. So ek is nie seker ons moet bietjie eintlik as daar mense is wat slimmer as ons is wat ek glo daar baie is. Kos kyk. Sal kan op die Vir ons op die boodskapie net stuur. so vir ons bietjie stuur. Koffie Ja. het so gesê so gemaak. Okay. Kom ons kyk gou wat sê ons kommentaar Nou, sover. ons gunsteling kyker uit Suid-Afrika uit, Piet Spies, hy's elke dag saam met ons. Ja. Piet, is lekker om jou weer te sien. Hy sê skaapkop, heerlik. As jy daai skaap se skedel oopbreek en jy eet daai skaap se verstand, dink net hoe slim maak dit jou. Ja. Maak jou Skaapkop. Ja. Jy moet jou breins gebruik. Baie dankie Piet. Maar Alwyn Grom, hy sê Roadhouse Deli Grill, hy sê hulle skaapkoppe is sagter as 'n wolk. Ek staan voor in die ry. So Alwyn is probably going to be here on Saturday, tomorrow. Ja, maar ek dink hy is ook 'n ou wat hou daarvan om sulke goed te maak. Okay. Ja. As Dis dan wat sê van sy eie reg. ja, Chef Terry kyk. Terry, kan jy ook vir ons 'n boodskapie stuur en sê wat die voorbereiding is? Hy kyk vir ons en Ja. hy sê good morning Dirkas and Hannes. So Chef Terry Jenkinson is also online. Ansie Burger, ons weer korrespondent uit Swakopmund. Ja. Sê goeiemôre uit 'n koue, nat, mistige Walvisbaai. Sorry, nie Swakopmund nie, Walvisbaai. Walvisbaai. Ja, amper maak ek 'n fout. En dan natuurlik sê Piet ook hy gaan net weer 'n bietjie terug na die vorige storie. Ja. Oor so gelukkig gaan die ouens wat die moetie gaan gebruik ook dieselfde pad loop. Ons praat van die Hoof van die ja, van die vultures. Ja. Mark Barnard is ook op. Hy sê môre, maar in Retief, Wynand Riet en soos al ons vriende saam met ons vanoggend. Dis lekker Nou hierso by Roadhouse. maar die Skaapkop, ek wil Daar die marinate wat presies het, né? Ja, 'n curry. Dis 'n Terry wat Want Terry sê nou curry, marinated sheep's head. Word 'n skaapkop gewoonlik met curry gemaak of nee? dit is al Dis 'n baie nuwe interessant een. wees, Ja. That'll be a new Baie one. interessant. ja. Okay. So ons het nou ek het nou ongelukkig ons kan dalk ek weet nie of Chef Terry beskikbaar is, dan kan ons hom dalk lei. Sal kos hoor of hy dalk beskikbaar is. Maybe, Dan kan as- ons vir hom vra of hy dalk vir ons gou kan sê. Want ek dink ek weet hy het altyd interessante goed. Kom ons kyk of ons hom in die hande kan kry. Dalk is hy nou net beskikbaar vir oggend. He's our designated chef. Ja. Ja, raadgewende Goeiemôre, hoe gaan dit daar? Dirkas, julle? Nee, baie lekker. Ons vra nou juis dat mense vir ons bietjie bydraes moet gee oor resepte. Vir skaapkop, die voorbereiding en dan die gaar maak. Deel bietjie met ons wat jy sou doen. Well, as you know, I spent quite a bit of time in Durban. So, curry sheep's head is a delicacy down in that part of the world. And it's absolutely fabulous. Basically, once the sheep's head's been cleaned and it's ready for cooking, we would marinate it in a yogurt and masala and garlic, ginger, coriander sort of mixture, and allow that to marinate from a couple of hours to overnight before slowly roasting it in the oven until it's cooked, about 3 to 4 hours, very slowly. Otherwise, it can be wrapped in foil and it can be done on the coals, the normal way you would prepare sheep's head. So just the fact that it's been marinated in spices and yogurt, it just helps with making the meat a little bit tender and adding a whole new perspective to the sheep's head. And what would you serve with that, Terry? Well, it can be served with sliced white bread or with breads like
naan bread, roti, rice, a good quality basmati rice is also fantastic with it. And then all the traditional salmon and beans. Yeah. What would your drink be? Your favorite drink with something like that? Good beer. Also, yeah. No, get it. Oh, Obviously, a Bentuk lager or a Bentuk draft, and now in winter, an Oerbok would go fantastic with something like that. yeah. Yeah, that's great. Terry, bye, dankie. Thanks for that. Salman, jy enige vraag vir Terry? No, I think the curry sheep's head, if we do that ever, then I might give it a shot. Ja. Nou, Dink my ook reg. daar sê. Terry, sterkte daarso vir jou. En baie dankie vir jou bydrae. Dankie, bye. Bye-bye. So daai het ons dit chef Terry en terwyl ons praat oor die Skaapkop, kom ons kyk gou weer hierna. Me encanta que le subas el bass. Súbele al bass. Me encanta que le subas el bass. Súbele al bass. Súbele al bass. Me encanta que le subas el bass. Súbele al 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 bass. Es mi noche, tú eres mi dance floor. Tienes suerte, hoy hacemos boom boom. Hace tiempo te estoy cazando. No te salvas, te tengo temblando. Por un beso me derrito. Ya me estás abriendo el apetito. Si tienes miedo, yo te lo quito. Baby, acércate un poquito. Súbele al bass. Hi, my naam is Samantha. Kom eet saam met ons 'n lekker ete en 'n koue bier by Roadhouse Deli Grill. Me encanta que le FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Goed, as ons weer terug hierso. We are back. Saam met Salman by Roadhouse Deli and Grill. Jy sê jy daar nog boodskappe. Ons het nog 'n paar boodskappe gekry. Let me just go. Gary Stein, I believe that's family of yours. Hello, Gary. Nice to see you. Hello, Gary. I'm not too sure. You know what Gary does, by the way? Nee. He's in Cape Town and he climbs trees. And hy snoei bome. Maar He's a tree surgeon. he's unbelievable. So die appel het nie ver van die boom geval. Nee. But Gary Gary, natuur verskrik. if you are ever in Namibia, we're going to want to have you on the show Yeah. to hear exactly what it is that you are doing. But coming back to Gary, hoe smaak die brains? Oh, dis murg. Regtig. Murg. Dis een van die lekkerste dele van 'n skaapkop. En daar's 'n manier hoe jy die kop oopmaak, né? Ja. Hy het 3 nate. Ja. Okay. En jy moet jou mes daar indruk en jy haal die dopie af. Party ons kap hom en Ek het al gesien ons kap hom. Doen hom oor die trein, maar dit werk nie altyd nie. Maar jy kan ook nie dit uitsuig hier van voor. Nee, nee. Daai kan nie. Ek vra maar net. Salman, want ek het al gesien mense vat die kop dan kap hom. Ja, hulle kap hom op by nate. Ja. Daar's 2 nate van die kant af en een van voor af. Okay. En dan daar waar hy bymekaar kom, dis waar jy jou mes indruk en dan draai jy net die lem. Daar's so 'n bietjie van 'n slag wat jy moet hê. Ja. Om hom oop te maak. En dan eet jy daai breins, dan gooi jy 'n bietjie ermet, die geelsout, Ja. gooi jy op die breins. En Ja. dan dis is 'n oester, ja. Dis pragtig, is heerlik. Hoor jy so sê vir my nou nog 'n ding, watter ander vleis is daar aan die Die bange ja. is fantasties. Ja. I heard that the cheeks are the best meat ever. It is. It's It's apparently murk. unbelievable. And then the tongue, obviously the tongue is Ja. fantastic. Ja. And die oor, the Oh eyes. my. The eyes, ja. Like daar word Om beter te kan sien my kind. daar word koffie nou flou. Nou, Joep het vir ons laat weet dat hulle van kinderdae af het hulle byvoorbeeld in steede van die skaapkop nou in water te kook. Ja. Ek het gehoor die ou mense het dit in sout gekook.
en dan dit dan skoon gemaak, skoon gekrap, sê hy en dat hulle doeteenvoudig dit in die veld het hulle dit oor die kole geskroei en nou nie verbrand nie en dan totdat dit relatief skoon is. Sy boodskap het toe begin hakkel. Ek dink sy airtime het laag geraak want ek bedoel geweet het hy het gesê dan sit hulle dit in 'n gat op die kole en maak dit met 'n sinkplaat toe. Ja, en dan bak jy hom. En dan later eers bak jy hom op die kole, net so, jy brand hom eintlik en dan sit jy hom in 'n sinkplaat onder die kole. Onder die grond met op 'n bed of coal. So word dit so oond. So word dit oond ja onder die grond daar. Is dit nie wat die Grieke genoem het kleftika? Kleftika. Vir die chefs wat weet of die mense wat Griekse geregte en ek dink amper kleftika is die Engelse weer stolen lamb wat hulle so gaar gemaak het as hulle gaan oorlog voer het hulle ook 'n gat gemaak met kole en dan het hulle dit heeltemal korrek en dan het hulle met palmblare toegemaak en dan sinkplaat bo en dan met grond toegemaak en as hulle nou terugkom klaar beklei dan kom weet hulle gaar. I remember my better half, Zeli, her dad, Piet, he actually he welded a oven out of metal that you then physically put into the ground. Cover hom met die kole. And then you cover it up. So there's some good ideas when it comes to ground baking. Ja. Grondbak, grondoond. Maar Salman, ek wil nou nog weet saam met hierdie skaapkop ek wil net noem dis baie belangrik dat julle bespreek. Daar's net 'n beperkte hoeveelheid skaapkoppe en ons doen trend. Ons het al oor die 20 bespreek. So daar's nie meer veel oor nie. In my hoërskool daar was daar 'n klomp skaapkoppe. So what would our listeners and viewers need to do? Do they need to phone the Roadhouse? No, the best is to phone Herma directly. Herma, okay. 081 Ja. 129 Ja. 0271. Ja, ons het hom hierso. Ja. Kan wil jy my daar intik? Ek kan hom hier vir ons intik. Dit is 081 Herma's number, okay. 081 Right. 129 129 0271. Daar's hy. There we go. Ek dink julle moet maar spring. Julle moet maar vinnig wees. Ja. Ons is so van 12:00 môre. Ja. Gaan ons gaan die musiek begin speel. Die koppe gaan so by 3:00 reg wees. Ja. Die special is 'n kop met 'n draas bier. Ongelukkig baie mense sê nou maar ek wil nie die bier hê nie, kan ek die kop goedkoper kry, maar dit is nou die pakket. That is the As jy package. nie die bier drink nie, dan sal ek jou help. Gee hom vir 'n vriend of iets. Ja. En is ook nie take-outs nie. Okay. Is sit-in only. Weet julle Right, it's sit in, so you can't order your Skaapkop and take it away. You've got to eat it prys here. van 'n maaltyd. Ja. Okay, ons het 'n wonderlike geskenk gekry. Right. Wat ek dink nogal werd is dat ons dit kan lees. Joep Nel sê as een van die mense wat vir ons boodskappe gestuur het, Okay. gaan boek, dan sponsor hy 'n maaltyd. My genade. That is so cool. So dit gaan ons gaan vir Salmon nou vra, maar ons moet 'n bevestiging kry dat die persoon wel geboek het. Yes. So if you are a viewer and you book your Skaapkop with the Roadhouse Deli and Grill, then Joep Nel, who's one of our huge supporters, will sponsor the meal for you. Ja. Dis baie nice. Thank you, Joep. So wat jy eers moet doen is jy moet daar skryf, ek het geboek en jy het met Herman bevestig. Right. En dan sal ons vir haar vra nou wie dit is voordat ons die show klaar maak. Okay. Ek wil nog praat oor wat julle daarby gaan bedien. Maar kom ons vat net gou nog 'n advertensietjie terwyl ons besig is. Dis ook dis Vrydag, dis kuiertyd. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. Ons is terug hier
saam met Salman by die Roadhouse Deli en Grill. Yes. Wat is die straat se naam wat hier verby loop? Hier is Iskorstraat. Ja. Dit is eintlik maklik om die plek te kry as jy van Meetkou af Ja, verby Hartlief om die draai gaan. korrek. Dis Iskorstraat dan daai. Dan Ja. gaan jy oor die kruising, die eerste kruising, dan kry jy Namwater se hoofkantoor op jou Op regterkant. regterkant. Net verby Namwater hoofkantoor. Ek skat so 200 meter op die regterkant sal jy buitekant die Sambrele sien. sambrele en Ja. die tafeltjies sien. Roadhouse Deli Grill. Dis ook waar die ou Eddie's Wheel Alignment was. Baie van die ken Oh, Eddie's okay, Wheel goed. Alignment wat hier agter is, ja. Dis hy. En van waar ons sit hier binnekant is regtig pragtig. Die dekor is baie mooi. Jy kan self sien en dan buitekant is so 'n baie knus tuintjie met Yes. plante onder dak. En dan sien jy 'n pragtige groot TV. So ja, hy kan nou draai want môre is dit ook rugby. Ja, Suid-Afrika. Ja. En hoe laat is die game? Van 4 uur af. Van 4 uur af. They are playing in Ellis Park. Okay, so that is going to be the big game between the Springboks and New Zealand. Correct. We all know what happened last weekend. So together with your Skaapkop, I think you should have a fantastic Saturday. Ja, nou. Bring By the way, ek nou amper gesê bring jou Skaapkop saam, maar weet Chef- nie of my pelle so Chef- happy sal wees met my. Chef Terry confirms what Ja. you said. It's called Kleftico. Is it Kleftico? Ja. Okay. Monique Bubbles van Wyk sê, "Joep, jy weet ek is jou favouriteste maatjie." Okay. Well, Bubbles, all you have to do is ek just weet book dit. your Skaapkop. Babbels, dit werk so. Jy moet boek. Jy moet daai nommer bel, ek gaan weer gee, dan moet jy bevestig dat jy geboek het. Ons sal ons ouditeure wat hier by staan. Yes. Ernest en Skaapkop. Die Ons sal hulle dan vra. Partydige ouditeur. Ernest en Skaapkop. Sal hulle vra of dit bevestig is dat jy wel geboek het. Goed. Skaapkop and tush. Skaapkop en tush. Ja. So you've got to phone Herma. Her number is 081 129. Let me just go back. 081 129 0271 and do your booking. And if everything is confirmed, then Joep will pay for your meal. En dan die ander ding wat ek ook wil weet is die bykosse. Wat dis nou Skaapkop, wat gaan julle saam bedien? Spesialiteitsbrode. Lekker brode. Ons gaan miskien kyk of ons nie bietjie vars room, plaas room kan bysit nie. Right. Ja. En dan miskien 'n konfytjie of twee. Ja, so dis so brood, spesialiteitsbrood variasie wat ek bysit. Daar is nou mense wat nou byvoorbeeld sê, weet jy, dis nie heeltemal my tipe gereg nie. Maar die ouens wil Nee. graag julle kom ondersteun. Hulle wil kom kuier. Is daar enige ander geregte wat hulle dan kan? Ons kombuis is oop. Die normale menu is 100% beskikbaar. Ja. À la carte menu. So kom ondersteun ons in eet. Ons spesialiseer in hamburgers, die aard van die saak. Maar ons het ook uitstekende ribeye steak, baie goeie T-bone steaks Ja. en wraps en ja, ons het 'n baie breë menu. En ons kos is regtig uitstaande. Dan wat se tipe van drinkgoed bedien julle? Drinkgoed. Alles. Drinking things are Ons het nou important. iets gesê van 'n drinkgoed. Gina, Wat is come, hier? Wat gebeur hier agter my kom? Is Gina in the Hier picture kom- now? Thank you, Gina. Hier kom is weet ons Dit nou elektronika laat val. het ek nou iets verkeerd gesê. Dankie. Right. This is where the show gets interesting. You see, Baie dankie. Baie dankie. Gina. En dis vir die ander. Ek wil ook vinnig vir ons die voormalige burgemeester van Roadhouse Deli Grill. Jy wat op die TV, wat jy op die ad is kom ons sê ook hallo. Dis dan net Dis Samantha. hello Samantha. If you don't know Samantha, she's the best Samantha in the whole world. sy's op die advertensie. Ja. En En vriende. Gina was ook op het. Oh, Gina was also on there. En dan weet ek vir julle ding sê daar so 'n chef daar agter wat smile en nog van die personeel. Hulle is net te vriendelik vir woorde. Dit is net absoluut wonderlik. Ons het gepraat van die res van die restaurant wat julle bedien, behalwe nou 'n koue bier. Wat se ander drinkgoed het julle? Jong, alles wat die gemiddelde Namibier en So dit hy's ten volle gelisensieer. 100%. Okay. Gelisensieer, ons het alles. Alles wat jy aan kan dink. Ons sukkel 'n bietjie met Johnny Blue. Ek drink dit te vinnig uit. So, Herma bly nie voor nie. Daar is dit.
Goed, daar is dit wat ons Skaapkop ding aantref. Ons kry nou ewe skielik klomp kommentaar. Maar ons gaan dit nou lees, maar Dit is 'n bietjie vroeg, maar dit is dan oor 10. Kost. Cheers, daar gaan nou. Okay, so just looking at a couple of the comments coming through. Jeannie Beanie sê ek sal die bier vat van die mense wat dit nou nie soek nie. So eintlik wat Beanie nou sê sy sal môre hier wees. Dis 'n goeie ding. Okay. Dis 'n goeie ding. Liesel Venter van Selt sê ons het genoeg kos in die huis gehad. Was nie nodig om koppe te eet. Ja, nee, ek stem. Piet Spie sê dankie Joep, jy's dierbaar. Ek is ongelukkig bietjie ver. Ja, om te boek. Hy het daai biel van hom staart en sy kop draai hiernatoe. Nou dat Liesel ons biertjies sien hierso saam met die oendies wat ons nou gaan drink, sê sy daar sy manne, nou sy ook sommer dors. En Lolo, onthou vir Lolo. Ja, Lolo. Ons favorite Lolo sê ek sal kop verloor as ek moet sien hoe iemand daar eet. En Liesel sê Prost. Kop verloor. My kop los. So is dit nou so. Dis nou so. Daar sê. Okay. Dit is nou 'n deel van die tradisie. Ja, It's part of the tradition. It is Friday. Ek verstaan. Ja. Is dit regtig deel? Is dit 'n Ja, tradisie? tradisie. It's been tradition for how long? Salmon. 540.000 jaar al. Saam met Jan van Ribbeck in die Kaap aangekom. Jan van Kop. Ja, hy het ook 'n paar skaapkop op sy boot gehad. Ja, to the Roadhouse Yes. Deli Grill. Ja, daar gaan hy net. Daar's hy. Wow. I'm so glad that my standby driver is here. Ek het vanoggend ja. My net gesê sy sal ry. Ek moet dan net bel. So. Joh. Nee, ek is bly ek het nie vanoggend my tande gebors nie want dit het nou gewerk. Hoorie so, ons het nog verder boombaweskaap. Julle het natuurlik na die rugby julle is daar 'n bietjie musiek wat julle maak. Ja, ons het vir DJ Jack. Okay. Wat vir ons musiek maak van 12 uur af begin hy. Okay. En dan sal hy nou net oor die rugby sal hy nou sal wees en dan weer daarna en dan 'n paar keer ons so 'n dan bietjie. kuier ons tot die bane kry. Julle sal nie glo wanneer toe gaan koffie. Nou as die show klaar is, kan nie dan dink. gaan haal ek my groot vriend Andre Havenga Okay. van Formula Couriers en dan ry ek saam met my groot vriend Andre Gobabes toe. SX toe. Ja, SX heeltemal reg. Dit was mos die registrasienommer van die ou dae. En dan vermaak ons al die Gobabes mense vanaand by die dans van die Gobabes Gimnasium Skaapkop. Ek het amper gedog jy sê die dans van die flamink wat dog ek, maar dit is mos nou nie Gobabes. So vanaand gaan daar geskoffel word op Gobabes. Don't miss out. Hoorie so 'n koffie sal maar net verbeel ek my of het Henties Baai nou sy eie registrasienommer gekry. Of is dit al lank al so? Is dit? Ja, en nommer HB. So dis nie. Henties Baai. Okay. Wow. Nie, dis dan vir 2 jaar wat. What was it before? Nee, S gewees. Was ek maar onder swak op. Oh, did it fall under? Hulle Natas nou by Natas kantoor op Henties skryf sy eie registrasie toetsentrum na. Because that would mean that in the old time, if Henty still had S, that they fell under the municipal administration of Skaapkop. Would that be? Absolutely. Yeah. So now Henty's has got its own municipality, mayor, everything. Ja, alles. Fantasties. Louis Vermaak is Dis reg. mayor. Hy was weer baie dankie vir hom en die verkeerspolisie wat verlede naweek vir ons gehelp het met die klomp motorfietsse wat daar was. Ja. Die Presidentsrun. Hy het ons verwelkom, saamgekuier en sy verkeerspolisie het ons gehelp ons begelei deur die strate. Maar in elk geval ek is jammer om te hoor is baie koud daar. Ons gaan nou kyk na die weer. Ja, want die weervoorspelling Suid-Afrika se weervoorspelling het gesê dat 2-3 koue fronte na mekaar is op pad Kaap toe en gaan die Kaap bereik, suidelike punt van die Kaap bereik teen vanmiddag vanaand. Right. Wyd verspreide sneeu word dan voorspel vir die volgende week. Dit gaan weer kom koud raak en daar is mense kan voel daar is so effens van 'n byt in die lug, nie koud nie, maar ons gaan definitief so in die volgende dag 2 dae volgende week gaan ons weer koue kry. Uit die aard van die saak tref die suidelike boere of die boere in die suide eerste. Ja. Weet, maar ons gaan nou kyk na die weervoorspelling. Kan jy het nuus oor Andries Botha? Ja. Vertel So, gou vir ons. volgende week is daar 'n hele paar opvoerings
konsert, Ja. partytjie. Andries Botha, julle behoort dit op Facebook en sosiale media te kan volg, maar in die tussentyd wys ons gou vir julle die volgende. Wat is die wêreld sonder jou? Wat is die wêreld sonder jou? Nie veel nie. Die wêreld is nie veel nie. Wat is die wêreld sonder jou? Wat is die wêreld sonder jou? Nie veel nie. Die wêreld is nie. Ons is And terug. we are back. Ons is terug hier by Roadhouse Deli Grill. Ons kuier dan vandag baie lekker saam. Yes. So And to add on what Yeah. you've just said, ja, kom ons kyk gou. the Met Office has said that cold weather is expected in the south on Sunday, where frost is most likely. Sien, daar's 'n cautionary note. Yes. As ons daarna verwys, is dit altyd soort van 'n baie belangrike aankondiging as jy na die weerbureau se voorspelling toe gaan. Hulle sê daar gewoonlik cautionary note en dit is baie belangrik vir die boere en hulle volg dit ook want hulle moet gaan kyk om voorbereiding te maak vir die diere. Ja. Met daai bitterkou weer. So as dit teen Saterdag, Sondag al in die suide is, dan kan ons koue weer verwag hier in die binneland. Miskien heel waarskynlik Sondag nag en dan Maandag. Maar ons kan nou kyk na die na wat die weervoorspelling Temperature, so, Ja. die temperature, kom ons kyk 'n bietjie na die temperature. En dit is natuurlik nou vir môre. For tomorrow in Windhoek, minimum 9 with 28, maximum Swakopmund 8 and 18, Walvis Bay 8 and 20. Katima Mulilo, 8 and 30, and then we're going to Omothea and also Ondangwa 12 and 32. Coming down to Ochivarongo 8 and 28 with Riobot at 10 and 28. Dan gaan ons 'n bietjie af syde toe Mariental 6 en 26 met Keetmanshoop 26 and then the east of the country Gobabis and also Buitepos 9 and 30. Those are the temperatures. Daai het julle dit. En dan môre 10:15 in Walvis Bay is dit 'n lae gety. Low tide in Walvis Bay at 10:15 tomorrow. Very important. Ons het ons het nou gepraat oor laaggetye en hooggetye en die bygelowe en gelowe wat hengelaars het oor die getye. Toe vra ek vir Kaffie, is daar 'n soortgelyke ding vir die daar skrik ek daar in elk van my wind uit. My water en amper. My Dit was nou al nodig. Nou is ons wakker. Dankie baie, dankie hoor. Is daar 'n soortgelyke ding met ouens wat vars water hengel? Werk hulle volgens die maan of die wind of temperature en so meer? Het jy enige Nee, broer, nee. Het jy enige idee? Nee, ek hou gewoonlik die hoeke af dat die vis nie pla nie. Dink net jy sit in 'n bad. Ja. Daar gaan niks gebeur nie. Dis Nee, so is lae in 'n bad. tyd hoor. In 'n bad. High tide in the bath. Sure. Ja, Ek ja. gaan of per ongeluk die krop optrap. Jy het mos nou die dag gesê it's about the wiggle of the worm. Yes. Okay, en nou weet ek waarna jy verwys het. Maar so ek het my net gewonder, maar die vissermanne praat nie eintlik heeltemal met ons nie. Okay. Maar ek dink terwyl ons okay. terwyl ons besig is daarmee, as julle nog eetplekke of soek, ook nuwe plekke, dan moet julle nie hierdie ene mis nie. Shifter. As hy InfoStream. Daar's hy. Goed. Daar's ons terug. Kom ons kyk gou nog boodskappe. Wie sê wat? Rousseau Hill, remember Ja. that is our chef Op die olieboot. on the boat. Hy sê slante 'n lekker man, September moet nou vinnig kom. Julle maak 'n man baie dors. Daar's hy. Ja. Net so. En dan Liesel sê nog steeds vir ons prost. Dis die lekker ding van Vrydag. Ek wens elke dag was Vrydag.
Wel, jy kan deel word. Ek pys my gewoonlik op maandag tot donderdag, dan begin ek eers 12 uur drink, maar Vrydag is mos dan half 11 is beter. Ja. Die Dat was die ou gesegde van die vrou wat vir haar man gesê jy drink die hele dag. Toe sê hy wel as ek hier vroeg begin in die oggend dan is dit nie heeldag nie. So vasbroek. Hoorie maar nou ek moet nou vir julle sê ek rook glad nie. Okay. Maar as ek 'n bier oopmaak, wil ek rook. Okay. Ja. So as we speak is ek nou so lus vir rook. As En my vriende weet dit goed. as almond rook glas. Ek rook glad. Ek ook nie. Maar weet jy wat, ek het so 'n voorgevoel gehad dit gaan gebeur toe ek my pyp saam gebring. Maar ek het om daar een kant gesit, so hy is binne bereik. Ons sal hom nademaal. Ons sal hom nademaal sal ons hom in die hande kry. Ons het gepraat van Andries Botha. Ek net weer vir ons 'n bietjie terugvoer gee. So, Andries Botha, as ek dit nie verkeerd het nie, hy is die broer van die wêreldberoemde Guppy uit Suid-Afrika. Ja. Die hele familie, dink ek, is kunstenaars en musikante en so. So Andries Botha gaan met ons kuier volgende week, ek dink donderdag. In die ateljee. Thursday, yeah. We will confirm this. We'll speak to his agents and everything, so he'll come around. But in the meantime, go and look at the adverts because he is performing at various places, and the adverts will tell you exactly where all of that is going to happen. So ek sien baie uit om vir Andries Botha op die show te hê. Ons sal met hom gesels en ons sal ook sorg dat ons elke dag vir ons ons op hoogte bring. Ons sal julle weer op ons beurt sal ons sorg dat julle die inligting kry. Dis reg. Onthou julle kan adverteer. Julle is baie welkom. Soos julle kan sien is ons vandag by vriende van ons wat ons genooi het. Baie dankie weer eens aan Roadhouse Deli Grill. So ons kan by jou plek ook gaan kuier. En ons kan vanaf uitsaai. So as jy nou promosies het en of jy nou verjaardagviering het en of net 'n lekker groot kuier. En dit kan wees van 'n boeregemeenskap. Dit kan wees enigiets By jou skool. Baie belangrik by skole funksies en so meer dat ons by julle gaan kuier. Baie dankie vir die uitnodiging wat ons gekry het om 'n bietjie te gaan kyk wat agter die ek wil amper sê die lyndrade aangaan wat die opleiding van die anti-poaching aanbetref Salman. Ons gaan bietjie daar gesels. Ons gaan bietjie op 'n plaas kuier waar jong mense opgelei word, studente, aspirant, wildwagters. So ons sien uit daarna, ons sal vir julle later meer vertel daarvan. Dit is maar is ook nie so ver weg nie, so in 'n maand se tyd of wat. En ek het ook die horoskoop gelees. En wat sê Jou horoskoop. Die horoskoop sê dat ons hierna by die Roadhouse Deli Grill nog 'n biertjie gaan drink. Is dit 'n horoskoop? Dit is fantasties. Ek wonder of Dis die eerste keer dat die horoskoop reg is. Weet jy? my broer? Ek is eintlik nou jou teleurgestel. Ek Ek wonder dink julle gaan die hele dag hier by my kuier. Ja. Ek het Koffie, jy het nou dinge my wakker gemaak en dit is jou sterre voorspel. Ja, o bloed. Probleem is dis is judo. Dit werk nie. Dit werk nie. Selfverdediging. Al wat ek sê is hol boetie hol. Dit is die belangrikste. Goed, nog tyd vir so 'n Daar paar. is nog 'n uitnodiging van Perry Souden wat ons nou gister op die show was. He was on our show yesterday. Hy sê hallo daar, ek was effe besig. Ek gaan net nou braai koffie. Jy en Dirk kan hier by my werk 'n worsrolletjie eet. 'n Worsrolletjie. Duitse En 'n Duitse drankie. Okay, daar sê goed. Ek sal met Robabes toe gaan, Perry, so but next week we can talk. Ja, Hy's my buurman. Ek dink o ja, baie o lief vir jy het Perry. gesê. Ja. Koffie, dit lyk vir ons het so half na die einde gekom van ons gesprek. Salmon, weer eens baie dankie vir jou en Herma. Sy's so besig, ons wou haar hier betrek. Maar sy het gesê dat ek die potte laat prut en kos regmaak. Ons baie om te doen. Weer eens vir julle Skaapkop môre. As julle sou belangstel, maak seker julle bel en boek julle plek. Kom ons kyk nog vir oulaas weer gou na hierdie enetjie. Me encanta que le subas el bass. Súbele al bass. Me encanta que le subas el bass. Súbele al bass. Súbele al bass. Me encanta que le subas el bass. Súbele al bass, bass, bass.
Súbele al bass, súbele al bass, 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 bass. Súbele al bass, bass, súbele al bass, súbele al bass, bass, bass. Es mi noche, tú eres mi dance floor. Tienes suerte, hoy hacemos boom boom. Hace tiempo te estoy cazando, no te salvas, te tengo temblando. Por un beso me derrito, ya me estás abriendo el apetito. Si tienes miedo, yo te lo quito. Baby, acércate un poquito, súbele al bass. Hi, my naam is Samantha. Kom eet saam met ons 'n lekker ete en 'n koue bier by Roadhouse Deli Grill. Me encanta que le subas al bass. Hy het dit afgehaal. Weer eens baie dankie vir almal wat boodskapies gestuur het. Ek moet nie nalat om te sê baie dankie Ansa Answer? uit Kroonstad. Ja? Sy het 'n boodskapie gister gesê want ons het gepraat oor die klank wat so 'n bietjie de mekaar gegaan het in die oggend. Ons het effens van 'n probleem gehad met ons wifi en toe het die krag afgegaan. Toe sê later in die middag toe ek nou weer gaan kyk na die program en die uitsending, toe sien ek sy stuur 'n boodskapie wat sê klank is perfek. Great. So baie dankie vir dit ook. Net erkenning gee. Ons baie keer kry ons boodskapies wat na die uitsending geplaas word. Maak nie saak nie, stuur dit want dis 'n manier om kontak te hou met ons. Onthou ook ons WhatsApp nommer 081 432 8233, dis op die skerm. Julle kan ook vir ons boodskapies daar stuur. And if you would like us to promote your business, all you have to do is just call us on this number or send us a WhatsApp and we'll be in touch because that is what we do and that's what we love doing. So, maak nie saak wat jy verkoop nie, wat se diens jy lewer. Ons gaan dit doen. Ons gaan dit wees. Ja, en dankie vir die tegniese span wat ons altyd bystaan en ons help. Ons waardeer dit. En dan ons vrouens, wat by ons staan. As in hierdie tye wat ons nog ontwikkel en dinge moet doen, baie dankie vir julle en aan al die vriende wat ons maak. Gaan like die Facebook page, gaan share dit. En onthou as jy die show gemis het vandag, dit is sal wees later vanmiddag. Vanaand is dit op YouTube. Op YouTube. Ja. En dan ons podcast volg redelik gou daarna. So julle is baie welkom en 'n geseënde naweek. Ja, as jy iewers heen ry veilig. As jy nou hiernatoe ry, neem foto's en stuur dit vir ons. Ons kan maandag daaroor gesels. Dit Salmon, sterkte vir jou. Dankie Baie almal. dankie. Baie dankie julle almal daarso. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.